Jy ken die waarheid dat daar eintlik 'n paar weergawe van onsself is. Die een wat ons vir die wêreld vertoon, die een wat die mense die naaste aan ons ken, die een wie ons dink ons is, die mens wat jy is as niemand jou sien nie, en die een wat God weet jy is. Maar ongeag ons vertoon lewe, dink ek tog dat elkeen van ons met opregtheid daarna streef om beter weergawe van onsself te wees. En kom ons dink, wat laat ons beter weergawe wees? Laat ons goed voel oor onsself? Dis wanneer ons stil bly as ons eintlik iets leliks wou sê. Wanneer ons praat en opstaan vir wat reg is, al is dit moeilik. Wanneer ons weier om sleg van ander mense agter hul rug te praat. Wanneer ons daarop ingestel is om die goeie in ander te sien en dit met opregtheid vir hulle te sê. Wanneer ons 'n voorbeeld stel wat ander graag wil volg. Wanneer ons kan vergewe, selfs al is dit moeilik en seer. Wanneer ons kwaad word en eerder dan diep asemhaal as om dit op die verkeerde tyd en verkeerde plek te wys. Wanneer ons aan mense wat ons nodig het, aandag gee, al is ons besig. Ja, ek en jy voel goed oor onsself wanneer ons die liefde leef soos in 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7. Om ander lief te hê beteken om nooit iemand sleg te behandel wat jou irriteer nie. Om altyd alle mense so te hanteer dat hulle graag by jou wil wees. Dit word so mooi gestel in die Boodskap uitgawe. Kom ons bid hieroor. Here, U ken my beter as wat ek myself ooit sal ken. So U weet van al my sleg en al my probeer wat reg is. Maak my asseblief leeg van my gebroke self sodat U Gees deur die krake kan vloei en ek dan meer soos U kan wees. Meer kan wees die beter weergawe wat U van my kan maak. Dankie daarvoor, Here. Amen.